Volkswagen het aan ons 'n binneblik gegee op die gehaltetoetse wat hy by sy fabriek in Kariega in die Oos-Kaap voer om te verseker sy voertuie voldoen aan die hoogste standaarde. Die fabriek bou die Polo en die Vivo vir die plaaslike sowel as die uitvoermarkte. Later jaar bring Volkswagen ook die nuwe T-Roc Sportnuts na die land, asook die nuwe Caravelle wat as 'n inprop hibried beskikbaar sal wees. Maar terug na die fabriek. Daar is verskeie toetse waarin die voertuie onderwerp word, met elkeen wat 'n aparte komponent of toerusting moet toets. Hier byvoorbeeld word 'n Vivo in hittekamer toegemaak, waarna die kamer tot 90 grade Celsius verhit word. Na 'n paar minute word die bekleedsel en instrumentpaneel nagegaan om te sien of daar enige defekte ingetree het. In hierdie toets weer word die bagasiebak herhaaldelik deur 'n robotarm oopgemaak en weer toegeklap. Dit is 'n stresstoets om te sien hoe die meganisme sal werk na so 5 jaar se gebruik. Hier weer word die deure se binnehandvatsels herhaaldelik deur 'n robotarm oop en toegemaak. Die robot werk dag en nag vir 'n week lank en kan duisende oopmaakaksies simuleer. En laastens is daar hierdie vibrasietoets. Die Polo se wiele staan op 4 pilare wat dan met verskillende intensiteit op en af gevibreer en gekantel word. Dit boots 'n rit op 'n sinkplaatpad en 'n pad met slaggate na. Die Polos moet al hierdie toetse slaag om uiteindelik goedgekeur te kan word.